Ons gesels hier die hele maand oor Know Thyself, om jouself te ken, en ons begin met 'n prelude en ons sluit vandag af met 'n crescendo. Oor die laaste 5 weke het ons begin om te gesels om te sê dat Know Thyself is to be authentic, is to be true to yourself. En daarna het ons gesels oor Know Thyself is to think for yourself. En toe het ons gesels oor to know thyself is to create meaningfulness. En laasweek het ons gesels know thyself is to discover your calling and your purpose. En vandag sluit ons af met know thyself is to love thyself. Stefanie Lahart skryf, when you love who you are, your relationships will be healthier and your life will be happier. Waarvan praat ons as ons praat van om vir jouself lief te wees? Hoe doen 'n mens dit? Hoe kan ek lief wees vir myself sonder om selfsugtig te wees of egosentries te wees? Ons almal ken die vers uit Lukas 10 wat sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag en jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Hoe bring ons naaste en myself in harmonie, in balans? Waar ek groot geword het en jy gepraat het oor liefde vir jouself, het jy meer as dikwels gehoor dat jy moenie die drom van jou eie ego slaan nie, van jou eie ek nie. Ek kan nie in 'n enkele dag of 'n enkele vak dink in 7 jaar se teologiese studie waar daar gesels is oor die wat en die waar en die hoe van om lief te wees vir jouself nie. We simply don't love ourselves. En om vir iemand anders dit te kan sê dat ek is lief vir jou, sê jy tog daarmee dat ek is hier vir jou. I am here. En dit vra dat ons ook in onsself voor 'n spieël kan staan en jouself in die oë kyk en sê, ek is lief vir jou soos jy is. Met ons gisters en ons verhale, met my littekens, here I am. I am here. Om te praat om lief te wees vir jouself is nie egosentries nie, is nie selfsugtig nie. Om te sê dat ek lief is vir myself, is nie ten koste van ander nie, maar ter wille van myself. Liefde is tog nooit selfsugtig nie. And if it hurts, it isn't love. Kom ons noem dit dan iets anderste. Miskien my behoeftes en my verwagtinge, my verpligtinge. As hierdie liefde vir myself 'n goddelike opdrag is, as ek myself klee met die heilige teenwoordigheid van God in elke aksie en elke reaksie, dan verseker is ons tog ook geroep om vir myself lief te wees en 'n liefde, 'n deernis, 'n sagtheid met myself te kweek, in myself te kultiveer, dit ook in myself te koester. Ek lees eers, loving yourself isn't vanity, it is sanity. So waarvan praat Brené Brown as hy sê, owning our story and loving ourselves through that process is the bravest thing we will ever do. Wat bedoel Wayne Dyer as hy skryf, if you don't love yourself, nobody will. Not only that, you won't be good at loving anyone else. Loving starts with the self.
Vat 'n stuk papier vandag en dan skryf jy 5 goed neer van jouself waarvan jy hou en 5 goed van jouself waarvan jy nie hou nie. En dan kyk jy na jou lys en dan vra jy jouself, hoe kan ek met liefde die hou van verbeter? En hoe kan ek met liefde die nie hou van nie verander? Om te praat oor om lief te wees vir jouself, moet 'n mens eers begin by die begin. En daai begin is dat 'n mens mooi moet dink oor wat sê ek van myself, vir myself. As iemand hier op my bank sit en sê, ek haat myself. Ons het tog al oor gesels, my thoughts determine my reality. Die manier hoe ek dink, gaan ek ervaar. So ons moet begin oor wat dink ons, wat sê ons van onsself. En as ek sê dat ek is lief vir myself, dan bring dit ons terug by die fondasie van waar hierdie hele gesprek begin het, and that is to be authentic. Ons sê dit van ander mense as 'n kompliment, dat daardie persoon is homself of haarself. To be authentic, to be true to yourself, om nie rolle te speel nie, om nie maskers te dra nie. Authenticity is hoe God ons sien, in ons essensie, in ons waarheid, nie ons voorgee nie. Love thyself is to accept yourself, om jouself te aanvaar, om die boeie en die gewigte te ontknoop, wat keer dat ons nie kan vlieg nie. Die Griekse woord vir vergifnis, om te vergewe, is aphiemi. Dit beteken letterlik om te ontknoop, to accept yourself. Ons maak ons kinders groot om aanvaarbaar te wees vir die samelewing. En ons maak ons kinders groot met hierdie hele reward and punishment systeem. En dit kom natuurlik ook van die religieuse denkfout dat ook God werk met reward and punishment, wat lei tot ontsettende emosionele pyn, waar ek nie goed genoeg is nie, nie vir myself nie, nie vir jou nie, nie vir God nie. Om vir myself lief te wees, is om ook myself te aanvaar. Om vir myself lief te wees, is om myself besig te hou met wat my siel, my gedagtes, my denke, my hart inspireer en motiveer. Om lief te wees vir myself, is om tog ook met liefde en vreugde en vrede teenoor myself op te tree, en daardie vriendelikheid en goedheid en getrouheid en sagmoedigheid en selfbeheersing, waarvan Galasiërs 5 praat. Dit is ook liefde vir myself. Liefde vir myself kweek ook 'n bewussyn van medelee, empatie, erbarming. Liefde vir myself dek die tafel van compassion, om ook sag te wees met myself. To love thyself is om my besig te hou met myself. 2 woorde, hoofletter S. Ons sê God is liefde. En as ons sê God is liefde, en ek hoor dat ek geskep is in die beeld van God, in die gelykenis van God, nie geskep is in die gelykenis van ander mense, in die verwagtinge en die behoeftes van ander mense nie, maar in die gelykenis van God, dan erken ek dit ook teenoor myself, wat dit beteken om ten volle mens te wees in my liefde vir myself. En daarom my liefde vir myself, know thyself, in loving thyself, that brings appreciation and thankfulness and gratitude. So hoe? My liefde vir myself bring selfwaarde, selfdissipline, selfvertroue, selfrespek. Dis om vir myself te kan kyk in die spieël en te sê, here I am here. Vir myself in my eie bedding, in my tuin, dit bring dissipline, it brings a devotion and a dedication
to my true self. Dit bring 'n geduld, 'n nugterheid, 'n uithou vermoë. To fight my demons and to tame my dragons. Ek het 'n lysie gemaak van wat ek dink om lief te wees vir myself beteken. Om lief te wees vir myself, laat my nader staan in myself om die waarheid vir myself te kan sê. Dit help my om te dink vir myself, dit help my om betekenis te skep, nie die hele tyd te soek en ergens te moet vind nie, om dit te skep, om te ontdek wat is my roeping, wat is my doel. Om lief te wees vir myself, is om sag te wees met myself, to have compassion with myself. Om lief te wees vir myself, is om te detox van toxic mense en 'n grens om myself te kan trek waar ek nie my besig hou met skinder en selfgeregtigheid en 'n judgmentalness nie. Om lief te wees vir myself is om op te hou kla, to stop the blame game, om meer dankbaar te leef. Om lief te wees vir myself, het ek geskryf op my lys, is to take care of my emotional, intellectual, spiritual and physical well-being. Ek is tog nie net lyf nie, ek is tog nie net kop nie, ek is tog ook hart en siel. Om vir myself lief te wees, om myself ook te beskerm. To not give my power away, to guard my heart. En nie geboelie te word in stilte nie. Of om die slagoffer te wees van ander mense se dysfunctional behavior nie, om te leer om nee te kan sê. Of myself lief te wees, is om jou toe te laat om ook vir my lief te wees. Ek kan jou nie meer lief hê as wat jy jouself lief het nie. I am here I am. Dis om oorspronklik te wees. To be original is worth much more than being a copy. Doen iets nuut elke dag. Surprise and challenge yourself. Maak jou hart oop. Learn to receive gracefully. Dit is wat wees lief vir jouself beteken. Kom ons spandeer hierdie tyd, hierdie dag, om eers vir myself te sê, dat ek is lief vir myself, ek aanvaar myself, ek gaan meer sag wees met myself. Daarin lê die groot waarheid. Daarin vind ek God. Kan ek vir ons 'n gebed doen? O Here, hier staan ons weer in U teenwoordigheid, ons hoofde gebuig, ons oë gesluit. En na hierdie maand se gesprek is dit ons hart se roep, dat U ons sal bemoedig en krag sal gee om ons eie waarheid te leef. Geef ons die gawe om vir onsself te kan dink en elke dag betekenis te skep, in elke aksie en reaksie ons roeping, ons doel te ontdek. O Heer, leer ons om vir onsself lief te wees. Ons kry dit so moeilik reg om vir onsself lief te wees. En as ek dit vir my beminde, vir my kind, vir my ouer, vir 'n vriend, 'n vriendin, as ek vir my naaste sê dat ek vir jou lief is,
dan moet ek tog dit ook vir myself kan sê. En daarom in die lirieke van 'n lied sluit ons gebed as ons vra: If in the morning when you wake up, if the sun does not appear, I will be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand, have no fear, I will be here. I will be here when you feel like being quiet, when you need to speak your mind, I will listen, and I will be here. When the laughter turns to crying, through the winning, losing, and trying, we'll be together, 'cause I will be here. If in the morning when you wake, if the future is unclear, I will be here. As sure as seasons were made for change, our lifetimes were made for years, so I will be here. I will be here, and you can cry on my shoulder. When a mirror tells us we are older, I will hold you to watch you grow in beauty and tell you all the things you are to me. We'll be together and I will be here. I will be true to the promises I've made to you and to the one who gave you to me. I will be here. Amen.